תחכי. Die eiland van Patmos. En daar het hy hierdie openbaring gehad. Hy het gesê, ek was op die eiland van Patmos en ek het 'n stem gehoor wat ek die vorige keer met my oor praat het en hy het gesê, kom op hierheen en ek sal vir jou wys wat hierna moet gebeur. Onmiddellik is hy deur die gees meegevoer. En dan sien ons, hy sien 'n oop deur in die hemel. En as hy deur die skreefie eintlik van hierdie troonkamer kyk, dan sien hy, daar is iemand op die troon. En as ons nou verder gaan kyk, hierdie gedeelte het ek eintlik leer ken in die jaar 2000, toe ek by die International House of Prayer in Kansas City in Amerika was. Jong predikant gewees en ek het eintlik nie hierdie gedeelte so goed geken nie. En daar het ek oor en oor en oor hierdie stuk gelees om iets van aanbidding te begin verstaan. Want jy sien, wat hier gebeur het, was die absolute teenwoordigheid van God wat beleef is. Want ons sien dan verder hoe beskryf Johannes hoe die troon is, hoe daar weerlig strale, hoe daar soos 'n reënboog is, hoe daar spieelgladde see is. En dan is daar vier troone met vier lewende wesens. En dan begin hierdie vier lewende wesens sing en al wat hulle uitkry is heilig, heilig, heilig is die Here. En daarna sê hy is daar 24 ouderlinge. En wanneer die vier lewende wesens aanbid, dan wil hulle ook aanbid in die absolute teenwoordigheid van God en dan kniel hulle, maar hulle haal hulle krones af. En hulle sit dit voor die troon neer, alles wat hulle is, al hierdie wie ek is en status en alles word gestroop binne die heilig, heilig, heilig van die Here en dan begin hulle aanbid. En dan sê Johannes as hy oorgaan in hoofstuk 5, dan sien hy die vier lewende wesens en die 12 ouderlinge kniel. In die ene hand het hulle sitre, in die ander hand het hulle goue bak. Die sitre is hierdie worship, hierdie aanbidding. Hulle wil dit 24/7 dag en nag wil hulle dit doen, maar die goue bak is die gebede van die gelowiges. Ek onthou toe klein was het my ma altyd vir my gesê, "Johan, het jy vandag gebid?" Dan sê ek, "Nee, ek het nie." Dan sê sy, "Maar daar staan nie gebede in die goue bak nie. Wat moet nou voor God geoffer word?" In my huis het ek geleer wat aanbidding wat gebed is, maar wat dan gebeur, is hierdie verskriklike uitbarsting van lof, hierdie verskriklike, kan my sê in musiekterme, crescendo, want dan sê Johannes, hy sien hierdie duisende der duisende, miljoene der miljoene engele, wat saam begin sing in hierdie troonkamer, en dan, asof dit nie alles nie, dan sê hy, die hele skepping kom nog by. So dis die vier lewende wesens, die 12 ouderlinge, die miljoene der miljoene engele. Dink jou dit in, hierdie miljoene der miljoene engele. En dan sê hy, kom die hele skepping by. En hulle begin sê net aan hom wat op die troon is en aan die lam, kom die krag en die eer en die sterkte en die glorie. En dit gaan vir ewig en ewig aan. Wat moet uit jou lewe dalk weggelaat word om tyd te maak vir meer aanbidding, om hierdie God te aanbid in sy direkte teenwoordigheid te kom? Heilig, heilig,
lam, waardig is die lam, want u is Waardig is die lam, waardig is die lam.